belê in 'n gelowige ondersteuningsnetwerk. Hier is baie belangrike ding en ek en jy moet, dis iets wat ek nie in kan begin belê wanneer ek dit nodig het nie. Dis iets wat ek in moet belê van die staanspoor af as 'n kind van die Here. Ek moet my lewe insit. En vriende, ek waardeer dit sodat julle elke sonoggend hier is. Ek waardeer dit regtig sodat julle elke sonoggend. Dis my heerlik. Ek wens ek kon almal groet. Ek wens ek kon julle in 'n ry laat staan by die deur voordat julle inkom en vir julle elkeen persoonlik groet. Maar dit sou net vreemd gewees het. So ons kan nie dit doen nie. Maar dit moet verder gebeur en Albi, sorry, kan jy weer vir my opstaan asseblief? Dis Albi van Sail. En ek sou aanbeveel dat jy met hom in kontak kom om by 'n klein groep ingeskakel te word, want dit is waar hierdie punt gebeur. Dit gebeur nie hier nie. Ja, jy's vir my altyd lekker. Ek moet die ligte omtrent afsit vir die mense om uit te gaan, huis toe te gaan, want hulle lyk so om te kuier hier. Dis 'n goeie ding, Albi. Jy moet die mense hier hou, hoor. As jy en Ulrich dink ek en Philip wat partykeer die mense hier terughou. Julle moet dit aanhou doen. Maar ek moet belê in 'n gelowige ondersteuningsnetwerk. En dit gebeur onder andere in 'n klein groep. Nou kyk, kom ek saam gou terug. Die grootste fout wat jy kan doen wanneer jy deur 'n moeilike tyd gaan, is om jouself te isoleer. En tog is dit die natuurlike reaksie. Ek is nou af, los my 'n bietjie uit. Nou okay, party van ons het 'n bietjie privaat tyd nodig om ons batterye te herlaai. Maar dan word dit 'n week, dit word 'n maand en dan voel ek myself kry ek alleen en die probleme word nie opgelos nie. So ek moenie dit doen nie. Hebreërs 12 vers 1a sê terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het. Nou Hebreërs 12 praat eintlik van Hebreërs 11. Nou daai geloofsgetuies is Abel. Julle kan dit gelees in hoofstuk 11. Hy gebruik Abel as 'n voorbeeld. Hy gebruik Henog as 'n voorbeeld. Hy gebruik Noag as 'n voorbeeld. Al hierdie mense se geloof. Hy gebruik Abraham as 'n voorbeeld. Hy gebruik Isak, hy gebruik Jakob, hy gebruik Josef en hy gebruik Moses as 'n voorbeeld. Nou ons kom nou uit 'n reeks uit waar ons nou 'n klomp van hierdie manne gekyk het. Onthou julle dit? En wat het ons agtergekom van hierdie mense? Hulle het almal van tyd tot tyd moedeloos geraak. Hulle was mense, hulle was gewone mense. Ons het nou gelees oor Elia. Wat sê Jakobus 5 vers 16 van Elia? Elia was 'n mens net soos ons. Hy was 'n mens net soos ons. So wat ek en jy moet verstaan is hierdie mense, hierdie geloofshelde waarmee ons onsself moet omring, was mense soos ek en jy. Dis nie hulle wat die wonderwerke gedoen het nie. Dit was altyd God wat die wonderwerke gedoen het. So is jy moedeloos, nou wil ek twee kante toe gooi. Natuurlik, die eerste kant is kom in die woord van die Here. Ek het 'n vriend, julle sal onthou, Iver het in die begin van die jaar, einde laas jaar hier gepreek, en ek het 'n baie moeilike situasie gehad wat ek moes hanteer. Baie moeilike situasie wat ek moes hanteer, wat nou al vir 'n jaar aangaan, wat my regtig geld kos. En ek, jy weet, 'n mens moet jouself, wanneer iets jou geld kos en iemand steel van jou, dan maak dit jou kwaad, reg? Dit doen jou, en hy sê vir my, Johan, natuurlik moet jy bid, maar hy sê, jy moet in die woord kom. Jy moet in die woord kom. Want wanneer jy bid, dan praat jy met God, en al wat jy geneig gaan wees om dan te doen, is om vir God te vertel hoe groot jou probleme is. Is dit nie so nie? Hy sê, maar jy moet in die woord kom en jy moet rondom jou situasie gaan kyk wat sê die woord vir jou rondom jou situasie, want dan wil God met jou praat. So moenie net die hele tyd met God probeer praat nie, want jy gaan net vir hom vertel van jou probleme. Kom jy in die woord en laat God met jou praat oor jou probleme. En dit was vir my nogal 'n groot kopskuif gewees om te sê, ek moet in die woord kom. Ek moet in die woord kom en toelaat dat God met my praat oor my situasie, want dis waar hierdie geloofshelde gaan. Hierdie geloofshelde, ek kan na hulle kyk en sê, wow, hierdie ouens het ook foute gemaak. Hulle het ook gesukkel. Hulle het ook baie keer gewonder. Hulle het ook baie keer in paniekerigheid uitgeroep na die Here en dan sien ons iets van die Here. Die Here het altyd deurgekom. So ek wil jou bemoedig met dit. Maar daar's 'n ander kant hiervan. En dit is, ek moet my ook omring, nie net met getuies van die skrif nie, ek moet my ook omring met lewende getuies, mense hier om my. Want onthou, wie van julle was Sondag aand hier gewees? Steek net op die hande, wie van julle was Sondag aand hier? Was dit nie vir julle kosbaar nie? Was my kosbaar om die drie getuienisse te hoor? Was my kosbaar. Hoekom? Want ek hoor die Here werk vandag nog. Dis nie net iets wat deur die tyd gebeur het nie. God werk vandag nog. Sê vir die ou langs, die Here is vandag nog besig om te werk. En jy gaan dit nie weet, as jy nie in 'n klein groep is nie. Jy sal sien in al ons Bybelstudieboekies, heel aan die einde van elke hoofstuk is daar 'n wat? 'n Gebedsjoernaal, het jy al gesien? Hoekom is dit daar? Sodat ons vir mekaar kan bid en dat ons die getuienisse kan sien. Nou, ek is in 'n selgroep op 'n Dinsdag aand saam met jong volwassenes 23 tot 30. As jy 23 tot 30 is, hier is 'n selgroep vir jou Dinsdae aande.
behalwe in die skoolvakansie, kom na die tyd. En wat my wonderlik is, elke Dinsdag aand, dan vra ons mekaar se gebedsversoeke en ons skryf dit neer. En dan sien ons elke keer hoe dit en vir twee van hulle moes ons vir werk gebid het oor see en ons het elke week getrou vir hulle gebid. Greta, ons het ook vir jou gebid toe jy siek was en jy's ook gesond. En wat wonderlik is, soos ons bid en die goed gebeur, dan sê die mense in die selgroep, "Wow, kyk dit gebeur. Ons het gebid en die Here het geantwoord." En wat wonderlik is, die twee, ene dame en ene man, het van oor see af ons laat weet, "Dankie vir die gebede. Die Here het vir my geantwoord." En hier's die ding. Gaan die Here getrou wees as ek nie bid nie? Ja, hy gaan. Maar jy gaan dit nie sien nie, want jou oë is nie ingestel om God raak te sien nie. Gebed stel my oë in om God te sien om my. En dis hoekom dit belangrik is, en dis hoekom dit nodig is om jou te omring met gelowiges. En vriende, ek sê dit nou baie versigtig, maar as die enigste gelowiges wat jy om jou kry op 'n Sondagoggend is, dan is jy 'n arm Christen. Jy weet dit net nie, maar jy is 'n arm Christen. Jy moet jou omring met gelowiges. So, terug na die moedeloosheid. As jy moedeloos is, pas op, moenie jouself isoleer nie. Dis een van die grootste foute wat jy kan maak.